Goeiemôre. Weer eens baie dankie dat jy inskakel vir ons oggendoordenkings. Nou ons is hierdie hele week besig om te praat oor vrees en ons skrifgedeelte vir oggend het seker een van die mees besondere beloftes vir elkeen van ons in. Ek wil vir jou saam lees 1 Johannes 4 vers 18. Hy sê waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Hierdie belofte van Johannes is iets van as jy sukkel met vrees, 9 uit die 10 keer sukkel jy ook om te aanvaar dat God jou liefhet. Hy sê iemand wat nog vrees, verwag dat God elke oomblik reg is om jou te straf. Baie mense leef met hierdie gedagte dat God die Vader in die hemel sit met weerligstrale in sy hand, net reg om jou te straf. Net reg om vir jou te wys waar doen jy alles verkeerd. Hierdie skrifgedeelte leer jou dat nee, God het jou lief. En jy moet weet dat sy liefde het nie straf in gedagte nie. En jy hoef nie die hele tyd in vrees te leef van wat doen ek verkeerd nie. Sy liefde leer jou iets van ek's by jou. Ek is met jou. Ek beskerm jou. Jy hoef nie te vrees nie. As jy sukkel met vrees, wil jy nie vandag saam met my bid dat jy God se liefde sal beleef nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons liefhet en dat ons hoef nie te vrees vir straf nie. U is die Vader wat na ons kyk en ons vergewe. Dankie vir daardie liefde in Jesus naam. Amen. Lekker dag. Sien jou weer môre. Goed gaan.